weer lees dieselfde vers. Twee mense gaan die week in. Dit word net vir een waar. Al twee sê dit goed genoeg. Twee mense is siek. Al twee sê hulle glo, maar een gaan dood. Hier Jesus sê in die mees bekendste vers in die Bybel, so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste besonderse seun gegee het, en wie in hom glo, sodat wie in hom glo nie verlore sal gaan nie. So geloof is ook, dit is die ewige lewe en die ewige verloreheid. As jy nie glo nie, is jy verlore. As jy nie glo nie, is dan die lewe op die aarde. Wat is geloof? Ons moet mooi verstaan, want hierdie wêreld is soveel stemme, soveel roeringe, dat ons moet regtig weet wat is geloof en dit lewe. My suster roep nou hier so uit, waar is die woorde? Sy weet nie hoe profeties dit was. Want hy het ons 'n woord gegee, die Bybel. Sy vra, waar is die woorde? Geloof word op verskillende tydperke in die Bybel verskillend aangebied. Daar is verskillende tydperke in die Bybel. Die tydperk van die Vader. En noem het dispensasies. Dis toe die Vaders daar was. Soos Enoch, Abraham. Dan was die tydperk van die wet, Moses, priester kom. En dan nou, die dispensasie van ons nou is, die goeie nuus. God is dieselfde vandag en hore tot in ewigheid, maar verskillende tye behandel hy verskillende groepe mense verskillend. En wat ons nie bietjies meng, dan raak ons deur mekaar met wat is geloof. Want geloof is dit, miskien om die 10 gebooie te ken en dan jou asem op te hou terwyl jy dit uitdink. En dan raak jy so blou in die gesig en dan is dit goed as jy 'n groot kathedraal is. Wat is geloof? En ek wil sê enige vraag wat jy het oor God en sy goedheid en sy siel en sy gees en die Vader word beantwoord deur Jesus self. En hy beantwoord dit aan Paulus. So alles wat Paulus sê, wat van Jesus afkom, daar is die antwoord. As ons kyk na Romeine 10 vers 17 sê presies wat is geloof. As jy niks onthou net en verstaan het en memoriseer en weet wat staan in Romeine 10 vers 17. Geloof, daar staan daar, geloof is om die woord te hoor van die lippe van Christus. Dit is wat geloof is. Ons moet het hoor van die lippe van Christus in hierdie tydperk waar ons nou leef. In hierdie dispensasie, in hierdie laaste dag, moet ons het hoor van die lippe van Christus. So as die pastoor praat en hy sê, dis nie te sê dis geloof nie. Jy moet hoor van Christus. Hy is die woord van Christus. En as jy dit gehoor het, moet jy weet, ons is nog steeds onder die wet. Ons is onder die wet van die Gees. So jy hoor van Christus en dan hoe funksioneer jy? Die wet nie. Die wet van die Gees moet jou dan begelei. Dis hoekom as jy die Bybel lees en jy kry 'n woord vir jou en jy ervaar dit is vir jou en dit is werklik waar, nie net 'n geskrewe woord nie, maar wat die logos is nie, maar word nou die gesproke woord van Christus self. Daarna moet jy begelei word deur die Gees. En in verskillende dispensasies het verskillende gewerk.
Kom ons kyk net hoe dit in die tyd van die vaders gewerk. Genesis 6:20. En Noag het dit gedoen. Genesis 6:22. En Noag het dit gedoen net soos God hom beveel het. Geloof is om te hoor, Noag het geglo. Hy het gedoen wat God hom gesê het. Die tydperk van die vaders. Hy hoor die weerklank van die woord en hy doen dit. Eksodus 15:26. Die Here praat met Moses. As jy getrou na die stem van die Here jou God luister en dan doen wat reg is in sy oë en luister na sy gebooie en al sy insettinge hou, dan sal ek geen een van die siektes op jou lê wat ek op die Egipte land gelê het nie, want ek is die Here wat jou gesond maak. Die Israeliete kom by Mara. Daar word 'n stuk hout op die water gegooi. Maar die Here van die Here, God die Vader, spreek deur sy seun en sê, luister wat hy sê, julle moet na my luister. En as julle klaar gehoor het, moet julle onder die wet funksioneer. Julle kan daar nie varkvleis eet nie. Julle kan nie tattoos op julle sit nie, want julle sal siek word van daai goed. Julle moet seker goed doen, want ek wil die beste vir julle hê. Dit was in daai tyd, maar daai wet is nie op ons van toepassing nie. Hy is volgemaak, hy is volledig gemaak deur Christus. Hy is gevul deur die Gees, die Heilige Gees. Soos ons gedag die woord van die Here hoor, dan word ons gelei deur die Heilige Gees. Nie deur die kerk se beleid, pastoor en jou emosies en jou hart en jou woede en jou armoede nie, deur die Gees. Deuteronomium 28:1. As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here jou God die hoogste stel, jou die hoogste stel bo al die nasies op aarde. En al die seëninge sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God. Ons moet sy stem hoor. Waar is die woorde, moeder dinge? Die woorde is ons gegee, die geskrewe woord, die logos. Dit is soos om by 'n plek te werk. En daar is logistiek, dis karre en dit is meubels. Maar jy sien dit hierso op die papiere. Dis die geskrewe logistieke dokumentasie. Maar as jy verder stap, dan sien jy dit is karre, dis 'n vliegtuig, dis wat ook al. Jy moet dan volgens daardie wet loop wat onder ons gedag is. Hulle moes ook onder die wet staan. Maar dit was tot in daai tyd so dat die Gees van die Here het op 'n selderse manier op baie mense gedaal om hulle spesifieke goed te laat doen, om 'n plek te bou, om oorlog te maak. So dit het tot in daai tyd gebeur van Moses. Luister hierso Rigters 3:10. Rigters 3:10. En die Gees van die Here het op hom gekom en hy het Israel gerig uitgetrek om oorlog te voer en die Here het Kusan Rasapiam die koning van Aram in sy hand gegee sodat hy dan die Oran die Gees van die Here drie man sterk gemaak om 'n oorlog te maak. Soos daar verskeie voorbeelde dat die Gees van 'n persoon kom om hom iets te laat doen. So soms het die wet mense, altyd in die wet mense gelei na die woord gesien is. Maar soms was daar 'n groot taak was. Was daar 'n groot taak wat genoem word, so 'n oorlog. Of 'n plek wat gebou word. En het die Gees van daardie persoon gekom, die Heilige Gees, het hom die vermoë gegee om sodanig te funksioneer. Ook
Die profete het dit wat weer klink. En hulle moet luister. En hulle moet goed luister na die Here hulle God. Jeremia 7 vers 22. Jeremia 7 vers 22. Want ek het met julle vaders die dag dat ek hulle uit Egipte land uitgelei het, nie gespreek en hulle geen bevel gegee in verband met brandoffers of slagoffers nie, maar hierdie saak het ek hulle beveel, naamlik, gaan elke Sondag kerk toe, lees uit die Bybel, nee, maar hierdie saak het ek hulle beveel, sê die profeet, luister na my stem, dan sal ek vir julle God wees. Dit word herhaaldelik gesê deur die profete, ons moet sy stem hoor. Ons moet sy stem hoor. Dit is geloof. Dit is geloof om sy stem te hoor. Dan kom hier Jesus. In die Ou Testament. Jesus was in die Ou Testament. Hy is in die Ou Testament gebore. Hy het in die Ou Testament gesterf. Hier waar aan die Bybel staan in die middel, die Nuwe Testament, is die Nuwe Testament. Die Nuwe Testament begin nadat die Heilige Gees gearriveer het op die aarde. Jesus sê in Johannes 10 vers 27: "My skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my." En hierdie dispensasie wat ons nou is, sê die Here Jesus self, ons moet aan die skaapwagter luister. Ons sal sy stem ken. Ek sit in 'n bus 8 jaar gelede. Dit is winter. Dit is toegewas in die bus. Dit reën. Die mense het verkoudes en griepe. Hulle liggame begin weerstaan wat kondenseer in die dak van die bus en dit druk op my. In my gedagtes is ek so dankbaar vir ooghare. En ek is jammer dat ek nie 'n snor het. Maar ek hou my lippe styf op mekaar en ek hoor dit in my. Dis waar ek jou wil hê. En ek dink, het ek dalk medikasie nodig. Maar ek ervaar die Here wil my wil hê. Dis sy stem. Hy sê ek moet jou hê. Niemand is daar om my te verteenwoordig. Niemand nie. Ek wil daar hê. Ek sal nooit daai stem vergeet. 2 jaar gelede stap ek by die dokter uit. Slegte nuus. En ek hoor op my voornaam van die makker niks. Wat ek toe sê, as ek net op daai woorde gegaan het, was ek vandag dood. Want daarna het die Gees my gelei deur mense wat my toe praat en dokters wat en ek het alles oorleef en sy woorde het waar geword, ek moet hier niks. Jy sien, as die Here met jou praat, moet jy begelei word deur sy Gees. Die vraag is, vir waarag praat die Here met ons? Vir waar is hy wanneer hy praat? Luister waar is hy? Want die geheim en die bediening wat ons nou is, is nie Christus nie. Dis nie die Here Jesus nie. Die geheim wat ons nou is, is nie Christus nie. Die geheim wat ons moet vat en verstaan, sodat ons sy stem kan hoor, is Christus is binne jou. Kolossense 1 vers 27 staan daar. Christus in jou is die hoop vir jou toekoms en glorie. Christ in jou, the hope of God. Dis die geheim wat jy moet verstaan. Maar as jy dit verstaan, is dit te sê, jy glo, jy moet nou glo. Jy moet nou hom ontvang. Jy moet die Here Jesus ontvang, want hy wil die siele in die lewe. So, jy moet nie die Bybel ontvang nie. Jy moet nie die kerk ontvang nie. Jy moet nie op 'n posisie die kerk ontvang nie.
Jy moet nie akademiese kwalifikasie ontvang. Jy moet die seën ontvang, Christus self. En as jy die meeste Bybels lees, sal jy dit mis lees. Want ek is daarvan oortuig op hierdie aarde is daar een Bybel wat die Here vir ons gelos het, wat die waarheid die duidelikste is. King James Version. Nie die New King James, nie King James. Ons mag dink dis 'n moeilike Engels, dan lees jy dit in Afrikaans of gewone Engels en dan lees jy dit in hierdie moeilike Engels. Dan sal jy sien. Dis nie Christus onder ons. Dis nie Christus tussen ons. Dis Christus in ons. Dan sal jy sien. Daar is 'n Christus gees. En daar is 'n Heilige Gees. Moet jy sien hoe om Christus te ontvang. Moet jy dan om die taas te doen. En die communicatie komt van een, die Heilige Gees. Die Heilige Gees wat jou bereed. Om Christus te ontvang. Die Heilige Gees kan nie van jou praat. Nie van homself. Net van Christus. As die Heilige Gees in jou spreek, is dit van Christus. Is dit van Christus. Daar is dan baie sondes wat ons kan pleeg teen die Heilige Gees. As die Heilige Gees jou begin te begelei, dan het jy die Heer Jesus stem hoor in jou. Sy lippe stem. En jy word begelei dat jy nie dit teen wees. Jy kan nie daai pad volg nie. Dan bedroef jy hom. Jy sal vergewe word geraas. Maar wanneer jy die Heilige Gees na jou toe kom en hy sê die Here Jesus aan jou en jy versek jou. En jy versek jou. Of dit nou weer jou akademiese maniertjies is of deur 'n groot groep in die kerk word of in armoede te verval of wat ook al jou rede is. As jy jou versek teen die Heilige Gees wat sê jy moet die Jesus ontvang, sal daai sonde jou nooit vergewe word. Want sonder die Here Jesus in jou, is jy verlore tot in alle ewigheid. En as daar geen hoop op hierdie aarde nie, en sal die wêreld jou vertrap. Vertrap sonder die Here Jesus in jou. Dis is hoekom daai sonde jou nie vergewe kan word nie. Dis die sonde van die Heilige Gees. Al die ander storieetjies, die dik boeke oor die sonde van die Heilige Gees, kan opgesom word in een sin. Dis wanneer die Here Jesus in jou kom en die versek het in die Heilige Gees. Jy kan jou op 'n baie autentieke manier versek. Met 'n das aan, singen, leer, studeer, en jy versek met die Heilige Gees, dit sal jou nie vergewe word nie. Markus 3 vers 29. Maar wie teen die Heilige Gees gelaster het geen vergifnis tot in ewigheid nie, maar is skuldig aan 'n ewige oordeel. Markus 3 vers 29. Hierdie sit maak dit baie duidelik. Daar gaan 'n tyd kom in hierdie dispensasie van die Heilige Gees gaan sê: "Neem my aan. Ek is jou Here." En dan gaan mense hulle versek op verskillende maniere. Die wet. Ons is onder 'n wet. Ons is onder 'n wet. Luister met die wet as moet ons volgens funksioneer. Romeine 8 vers 2 tot 4. Want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en dood. Want God het wat vir die wet onmoontlik was, omdat dit kragtoes was, deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van 'n sondige vlees te stuur, en dit ter wille van die sonde en die sonde veroordeel in die vlees, sodat die reg van die wet vervul kon word in ons wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Ons moet wandel na die gees. So nadat die Here Jesus met jou praat, is jy onder die wet van die gees en moet jy luister wat die gees jou sê, die Heilige Gees. Romeine 10 vers 9 maak dit baie duidelik hoe om die Here Jesus te ontvang. As 'n mens hierdie Bybel kyk, self in die Nikodemus praat, is dit nie duidelik. Is dit nie duidelik hoe om te ontvang nie. Romeine 10 vers 9, luister. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Jy sal gered word. Sal jy in die toekoms gered word. As
jy met jou mond deur Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. As die Heilige Gees met jou praat, dan uit die dode opgewek. Die Heilige Gees getuig in jou dat Jesus lewe. Hy is uit die dode opgewek. Hy getuig in jou siel. Hier waar jou emosies is, hier waar jou gedagtes, hier waar jy nie meer kan nie. Hier getuig hy. En as jy hom aanneem, as jy sê, Here Jesus, ek is 'n sondaar, kom in my lewe, dan gaan jy hom ontvang, dan ontvang jy die seën van God, dan is jy wedergebore, dan glo jy, want dan hoor jy van sy lippe, dit is wat geloof is. Geloof is nie om akademiese Bybel te lees nie, geloof is om van die lippe te hoor, van die seën van God, wat nou binne jy is, dis wat binne jou kom. Luister wat sê die selle in Romeine 10 vers 17. Die geloof is dus uit die gehoor. En die gehoor is deur die woord van God. Lees dit in King James. Dit sê dat dit kom van Christus self. Nie van die pastoor wat daar voor praat nie. Of op TV nie. Nee, is van Christus self. Kolossense, dis die gedeelte, Kolossense 1 vers 27, die rykdom van die heerlikheid van hierdie verborgenheid onder die heidene, is dat dit is Christus onder julle, die hoop van die heerlikheid, dit is Christus onder julle. Dis hoekom min mense by die Here Jesus uitkom. Hier is 'n foutiewe vertaling. Lees dit in die King James. It is Christ in you. Jy moet Christus ontvang. Jy moet hom ontvang, nie 'n Bybel jou naam voor in nie. Jy moet Christus ontvang. En dan moet jy begin lei word deur die Gees van God. En as jy versterk met net of jy weet wat is name, dan weet jy jy die Here Jesus ontvang. Jy glo, jy hoor van hom. En dan word jy begelei deur die Gees. Dit is geloof. As twee mense die Bybel lees en albei glo. En die een stap uit en hy word begelei deur sy teenspreek in sy hart seën. Dan is dit te sê dat daardie geloof wat van die lippe van Christus afkom, gaan waar word in sy lewe. Want as hy daar klaar gelees het, moet hy begelei word deur die Heilige Gees. Dit sal dan waar. Kan een persoon meer glo as 'n ander persoon? Kan jy van môre af meer glo? Ja. Kry 'n woord vir elke deel van jou lewe. Die eerste woord wat ek gehoor het in my lewe was op 8 September, toe ek die Bybel oopmaak en ek lees, daar is 'n man in die land van Oes. Sy naam is Job. Job. En as hy die volgende goeders doen, dan sal ek hom sien. En dit was die eerste woord. En daai ding wat ek moet doen, is deur my is gelei deur die Gees. Toe ek daai woorde in die aand hoor, die 8 September, toe was my hande in koffie, poffers, wat my niere was besig om te gee. Ek kon nie meer nie. Dis hoekom ek Here aangeroep het. Geen ander rede. Ek was net besig om tot dit te gaan, toe roep ek hom aan, en ek het werkelijk waar ervaar, ek ontvang die seën van Jesus, hy is my oudste broer, Jesus Christus, en die Heilige Gees, het my begelei, en hierdie goed, wat daar sal staan, en as hy die volgende doen, kry jy 'n woord, oor elke deel van jou lewe, jou finansies, maar kry dit en hoor dit om wie af dit kom. Dit moet wees van die lippe van Christus. Dit is geloof. En as jy nie Christus het nie, dan weet jy nie precies hoe om dit ontvang. Jy kan nie eendag sê, maar die pastoor het gesê. En kyk wie jou begelei nadat jy die woord ontvang. Kyk wat sy woorde jy hoor. Kyk wat die wêreld vir jou sê. Kyk wat die TV predikers sê. Jy moet begelei word deur die Heilige Gees.
maak seker dis die Heilige Gees. Jy kan Google. Daar is verskillende vorme van die Heilige Gees wat nie die Heilige Gees is wat die Vader beloof het wat deur Christus gestuur is nie. Nee, daar is verskillende. In die Europese wêreld is daar die Heilige Gees. En in Afrika is daar die Heilige Gees, maar dit het niks met God die Vader te doen. Mense ontvang die verkeerde gees. Moenie die verkeerde gees ontvang nie. Moenie deur die verkeerde gees gelei word. Weet dat daar is 'n aanslag op ons dat ons nie gered moet wees nie. En die oomblik as jy gered is, sal jy vir ewig gered wees. Nêrens in die woord wys dit dat God sy kinders aborteer nie. Nêrens. Alhoewel jy so sleg lyk, so sleg moet jy gaan wat Jesus ontvang het. Is omdat jy nie begelei word deur die Gees nie. Jy word begelei deur dinge in goed wat jy nie deur begelei word. Maar as jy dit doodsteek, as jy dit wegdoen stoot in die naam van Jesus Christus, sal jy begelei word deur die Gees, deur die Heilige Gees, en jy sal by 'n plek uitkom waar jy moet uitkom. Selfs nadat Moses gesterf het, het God sy liggaam weggesteek. Niemand weet tot vandag toe waar hy begrawe is nie. So intens was die beskerming oor Moses tot in sy dood toe. En so intens sal die beskerming oor ons wees as ons begelei en gerig word. Nie meer deur die wet nie, want ons is daar nie meer. Nie deur priesters nie. Ons staan nie in daardie verhouding met priesters nie. Nie in God se huis nie. En of ander kerk wat ons glo is. Hy is binne in ons. Jesus is binne in ons. Jy moet hom binne in jou innooi. Hy is 'n geskenk. So lief het God die wêreld gehad dat hy gegee het. Jy moet vat. En jy vat dit wanneer jy hoor die Heilige Gees sê jy moet vat. En dan moet jy begin by hom. Omdat ek begin, omdat die Here vir my sekere dinge gesê het, weet ek dat ek nooit al my hart sal verloor nie. Ek weet dit is 'n wonderwerk. Maar die Here het gesê tot jou ou dag en jou grys hare sal ek jou dra. So, die van julle wat Kersfees gekoop, los die tas se shampoo. Ek gaan altyd daar hê. Want die Here het dit gesê. Hy het jou gesê. Hy praat met op verskillende maniere. Hy is net 'n gedagte sagter as jou gedagte. Hoor hom. Lees die woord. En as daai dinge na jou toe kom, dis hy. Wie is hy wat met jou praat? Dis wat gaan gebeur. En dan daai sagte stem van sy Gees in jou. As jy dan begin beweeg, doen wat daai stem sê. En as jy in die ander stem hoor, selfs in die gedagtes, bly by stem. En soms as ons net by die Vader sit, hy is nie God soos baie mense is van. Jy wil net praat en jy weet wat hy nie, dit is iets verskriklik. Jy wil hulle net sê hulle moet die radio gaan praat, jy weet die radio moet afskak. Hulle hou net nie op. Maar as jy rustig by die Vader is, as daar soms net belof is, wat jou is. Soos bijvoorbeeld, Exodus 14, vers 14. Wees stil, bly stil, ek sal jou krijg. Jy gaan soms in 'n baie moeilike situasie, daai waar jy is nie doen. Jy hoef nie in alles te sê, jy gaan nie, jy hoor niks nie, jy weet nie dat jy weet, hy is by jou, jy hoor jou vir jou. Jy hoef niks te doen met die geveg nie, hy is in die geveg vir jou weg. Jy hoef nie altyd soos 'n radar te check, is dit wat te woord is, te waar, nie, hy is nie so nie, hy is nie. En hy is dieselfde vandag en môre en ewig, maar sy manier te oor mense, en so daar verander, so dat hulle die beste nie kry. Die vaders was anders behandel as die mense in die woestyn, so word ons anders behandel. En ons kyk terug na die kruis, dit het vir ons gebeur, dis kom ons Christus kan ontvang. Die vaders en Moses, hulle het vooruit gekyk, en die belofte wat gaan gebeur, dit gaan gebeur. So ons allemaal word gered, en wat aan die kruis gebeur het, hulle is gered en hulle is van die gang gebeur, ons is gered en hulle het reeds ons gebeur het. Kom ons gaan hierdie week in die lewe in, met Christus in ons.
en gelei word deur die Gees. Ons bid, ons hemelse Vader, dankie dat ons in die oggend mag weet dat ons 'n Pa het, dat ons 'n toekoms in Christus het, dat ons Heilige Gees het en U ons begelei. Dankie dat ons nou mag weet ons gaan elke ding wat ons moet doen en wees bykom. Want is U plan vir ons. Hemelse Vader, ons wil net bid dat ons onder planne wat ons gehad het, dinge wat ons doen en dit wat ons behoeftes ons aan lei, sal U ons behoeftes net so vervul en volmaak sodat ons net wat U mag hoor en mag doen en mag wees. En ons bid dit in die naam wat binne ons is. Die naam wat nie net ons redder is, maar ook die naam wat ons Here is. En daai naam is Jesus Christus. Amen.